Okay, dit is geplan. Het is niet gesponsord bij KFC. Hallo julle En welkom bij Naika. Vandaag gaan ons een rechtige cool game spelen. Ons gaan hier zo op die tafel. En ze skankbord met snackies en stuff. En maar dit het is gecoverd met een lap. So, dit is snacks en koeldranken. Ons gaan eerst die snacks en dan die koeldranken. En dit is twee goed wat baie so similar brew. soos lemonade en Sprite en En Oreos en Sway. Okay, kan jy sê daarna? Nee. Wat met solitude en brew? Wacht, mijn smaak nog geen uit van de vorige keer. Ja, dat weet ik wat we zijn. Oké, so nummer 1 is... Gaan ons nou zeggen. Oké, 1, 2, 3. Cadbury. 1, 2, 1, 2, 3. Vegan. Wacht. Cadbury. Oké, dat is erg. Kijk, we zijn er niet. Brikkie! Gewoon sproeien en weer eerst. Zo? Ja. Dat is lekker. Oké, zo. Oeh, poef, het is moeilijk. Zit eigenlijk gedunk, ik weet wat het is doordat ik hier eerder word geprobeerd. Nummer 1. 1, 2, 3. Swear. Nummer 2, 1, 2, 3. Oreos. Oreos. Oké, dan eet ik die swears. Oké, wat jij dan? Weet je het? Oké, nummer 1, 1, 2, 3. Mint. 1, 2, 3. Spearmint. Ja, het is spearmint. Ja, weer on the roll. En ons gaan nou dadelijk aangaan naar die drinks toe. En jullie vir die volgende helft gaan mijn ma vir ons help en sy gaan vir ons die goedjies aangeef. Okay. Eerst jij, 1, 2, 3. Lemonade. Tweede Sprite. Okay. Oh, oké. Die mama. Ik kan, kom. Okay. Wat is dit dan? Oké, nee, dit is moeilijk. Eerst jij, 1, 2, 3. Super 1. Ik ga je dan steeds staan, babe. Oh, je leidt het verkeerd. Oh, dit is verkeerd! Wat? Gelukkig is die video op het einde, maar ons het een bonus ietsie vir julle. We gaan hulle gaan afvuur. Oké, julle, ons gaan nou regtig gou, maar wat ons gaan doen is ons gaan nou dit vir die eerste keer probeer en ons gaan kyk Coca-Cola Zero vergelyk. Okay. Is lekker. Het is baie gesonder. Jy moet shop. Het is baie gesonder as maar dit minder smaak. Nee, dit is iets lekkerder vir my dan. Ek wil dit drink. Alright. Kyk hier. Ja. Dit maak my so vol om op te sit. Ek weet. My maag is so bly dit. Hey, kan ek sê? Dit bring my dooier. Dit bring my soos lewe. Dit is slegter. Dit bring my soos letterlik soos dood. Dooier. Soos dood. Dit bring my soos dood. Dit bring my soos 'n green water.
is later later. Ek wil julle dankie dat julle kyk het. Asseblief like en subscribe. En gaan kyk ook na my en Karin se channels. En dit gaan in die description wees. So ja. O, en comment vir nog video's idees. I said Derde en de video's. Ek het die eerste geproduseer eers. Ek stop al my jacket. Ek het Eerste geproduseer. spicy, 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 spicy. Mooi. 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 Maar nou doe ik weer steeds dat is ja. Oeh, de naai. Kies jy nou. Kies een. Kies jy. Kom. Bang. Diep gaan. Nee. Wat is dit? Shot, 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 shot. Everybody. Okay. Nog. Wow, dit is zo cool, Danai. Wat? Kijk, wat is het dan? Nee. Jij hebt nog iemand gezien. En die heeft ik over niet. Wat? Dad? My bad. Wacht, Karin. Wat ga ik ook? Wat?